Ons begin vanmorgen met een nieuwe reeks. Hy gaan so 3 weke sy reeks wees. En sy naam is, dit is dit. As jy ooit gewonder het, wat is dit? Dit is dit. Ok, so, as jy gewonder het in jou eie lewe, wat is dit? Dit is dit. Nou, ons praat vanmorgen, dit is dit, om God lief te hê. En ons gaan, ek gaan vir jou 2 teksverse lees, en die een is, Jeremia 31 vers 3, en jy kan so toe blaai as jy wil, en hy sê daarso, die Heere het aan my verskyn uit die verte, ja, ek het jou lief gehad met die ewige liefde, sê die Heere, daarom het ek jou getrek met goedertierenheid. Ek het jou lief gehad, sê die Heere, met die ewige liefde. Nou kom Johannes, en hy sê in Johannes 4 vers 19, hy sê, ons het om lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Almal van ons het 'n idee oor die lewe. Dit wat ons verstaan oor ons lewe, vorm ons lewe. Dit vorm ons drome, dit vorm die momentum van ons lewe, dit vorm ons persoonlikheid, vorm ons selfbewussyn. Wat ons verstaan, en die verstaan kom baie keer uit ons omgewing, uit ons emosies, uit ons opvoeding, uit ons geloof, uit ons dink net hoe ons van die lewe dink. Maar Jesus het ook een ding gehad wat hy oor die lewe gesê het. En nou wat hy sê, wat hy oor die lewe sê, som in een woord op, die bottom line van die lewe, is hierdie een woord, en dit is liefde. As jy wil verstaan oor die liefde, as jy wil iets bereik uit, van die lief, uit die lewe uit, dan moet jy begin by liefde. Liefde is die core waaruit alles bestaan. Jy kan nie anders te functioneer en redeneer vanuit liefde nie. Ja, natuurlijk is daar ander goed wat ons onsself mee beïnvloed en dan belangrik raak, maar dan noem ons dit afgod. As dit nie God is wat jou bron van liefde is, is dit afgod. Dis liefde kom baie keer in die vorm van verhoudings. Nee, verhouding wat ons met God het, en verhouding wat ons met mekaar het, maar hier sê, een twist, in vandagse lewe. Verhoudings is een baie cool ding, maar verhoudings maak ook seer. Maar nog steeds, ten spuite van seer kry, is verhoudings ook een plek van genesing. So dis, moet ek in verhouding met God, verhouding met my medemens, verhouding met myself, en jy gaan sien, ons gaan dit hier die reeks trap, moet ek kan leer om lief te hê. En jy het gehoor in die vorige reeks, wat ek met julle gepraat het, Jesus vir Petrus sê, Petrus, het jy my lief? So lief, dat jy my liewe het as jou werk, as jou boot, as jou geld, as jou status, as al die dinge, het jy my so lief? Maar die probleem wat ons het met oor liefde, en dit is nou waar die tekkie, die taie tref, is ons wil alles verstaan, want jy sien ons leef in 'n era van alles moet logisch wees. As ek het nie logisch, as ek nie my lewe logisch kan uitredeneer nie, dan maak het nie vir my sin nie. As ek nie kan vanuit my lewe uit
dit kan verstaan nie, as ek nie liefde kan verstaan nie, as ek het nie kan gryp en proe nie, dan maak het nie vir my sin nie, dan wil ek het weggooi. Nou hierdie hele gedagtegang, en ek gaan dit deurtrek in ander reekse ook, kom van die middeleeuwe af. Nou, het jy al ooit gedink, ons praat van die middeleeuwe as die donker eeuwe. Hoekom was die middeleeuwe, het jy al ooit aan gedink, donker? Jy weet, selfs die kerk was in 'n donker tydperk, volgens geskiedenis, nee. En dan kom ewe skielik net na die donkerte, na die draai van die eeuw, praat ons van verligting. Die donker eeuw is weg, is ons is nou nie verligting. Nou, het jy al ooit gedink, wat is dit? Ons het geleer op school, donker eeuw, donker dit en donker, en hulle het baie swaar gekry, en hulle het baie issues gehad, en al die dinge. En jy miskielik verander die hele ding. Maar het jy ooit gedink daarin, die verandering van die middeleeuwe na vandagse tyd, het gekom deur 'n eie eskatologie wat ons vir onself geskep het. Nou, eskatologie is die eindtyd. Nee, julle ken die woord. Wat ons vir onself geskep het, en dit is die wetenskap. Die wetenskap het vir ons gekom, want ons wil alles uit redeneer en verstaan. So die wetenskap het gekom as 'n logika, dat ons kan verstaan, en ons het wetenskap gebruik, ook by die ding van liefde. Maar het jy al agtergekom? Alhoewel ons vir onself die eskatologie geskep het, en verligting geskep het die wetenskap, het niks verander nie. Ons sit nog steeds vandag met dieselfde issues. Jy sit nog steeds met dieselfde probleme as daai die ouens. Jy sukkel nog steeds om jou kop bo water te hou. Jy sukkel nog steeds om 'n bord kos op die tafel te hou. Het jy al daaraan gedink? Maar ons is verlig. Ons sê ons is verlig. Nou in die kerk waarin ek groot geword het, het ek die gevoel gekry dat om reg te wees, om te verstaan, is die belangrikste. Solank jy ons nou net verstaan waar oor alles gaan, jy die regte geloof te hê. Jy weet, om die regte dinge te doen. Nee, moet jy nie na die kerk toe gaan nie, die kerk is verkeerd. Hierdie kerk is reg. Het ek gedink, dis dit. Maar toe kom ek op 'n plek waar ek begin te besef het, hoe, maar die regte goed is jy altyd net reggie. Want wat maak 'n mens met sekere vraag? Is dit reg? Is dit verkeerd? Want oor die jare het ons 'n ding gehad, ek bedoel, my male, hoor hierdie ding, moes amper met die hoed gaan sport doen het. O, hulle mag mos die sport gedoen het, nie. Jy mag nie eens 'n langboek gedra het nie. Dis verkeerd, die kerk het gesê, is verkeerd. Genien. En nou vandag, hoeveel van julle sit met langboeke in die kerk? Jy gaan hel toe, hoor. Tot ek dan op te besef het, hoor, ouwens. Dit gaan nie dan net oor reg en verkeerd nie. Dit gaan oor gehoorsaamheid. So as ek tot die dood gehoorsaam is, dan gaan ek het maak. Maar die probleem is, nou julle ouens wat in die Weermag was, daai koperaalkie, wat so op jou geskree het, Poetie, kom hier, het jy omgelyk? Maar jy was gehoorsaam. O ja. Dis sê dit vir my, jy kan gehoorsaam wees, maar jy kan nog steeds haat. Jy kan gehoorsaam wees, maar jy kan nog steeds haat. So, dadelik sluit hierdie ding uit. Wat moet ek dan nou doen? Verstaan ons dan die opdrag van Jesus verkeerd? Nee. Jy sien, ons moet verstaan dat liefde gaan nie net oor verstaan
en al hierdie goed. Daar is een meer diepe betekenis, een meer diepe ervaring omtrent liefde, wat ek en jy moet bykom. En dit is die bottom line van ons christelike godsdienst. Ons sê ons run op liefde, maar ons run nie op liefde nie. Want ons wil het verstaan, ons wil het uitreneer nie. Want ons, as ons die rechte wette doen, as ons die rechte goed doen, dan is ons lief. Nee, jy het nie, jy doen het net uit wat jy moet doen. Maar liefde is een proces waaruit ons moet groei. Liefde is nie net een oomlik ding nie. Dit is een proces wat ek en jy moet groei. En ons moet in hom groei om hom te beter te leer ken. Dit is nou vir God. Dat kan ek. Hoe meer ek in hom groei, hoe meer ek hom leer ken, hoe meer kan ek groei om hom lief te hê. Dus, Godse liefde moet geervaar word. Hey, dit is een gevaarlike ding, ga jy my sê. Nee, die ervaring moet net recht toegepas geword. En ek wil vir jou drie punte noem van die rechte toepassing van Godse liefde die ervaring. Nie eerste ding. Wil ek vir jou vanmorgen noem. Die realiteit van ervaring. Nou wat is die realiteit van ervaring? Die realiteit van ervaring is dat die liefde van God is daar vir almal. Stem jy saam? Die Bybel sê vir ons, want so lief het God die wêreld gehad en het jy geweet, jy is deel van die wêreld. Hy het die wêreld lief gehad en sy enigste seun gegee sodat almal gered kan word. Maar beleef allemaal die liefde? Nee. Die liefde is daar. Is vir allemaal. Maar nie allemaal beleef het nie. Hoekom nie? Lukas kom en dan skryf hy in die handelinge. Julle weet die Lukas is die ou wat die handelinge geskryf het. En as hy nie geweet het, en nou weet hy dit. En dan skryf hy sê, het julle geweet? Petrus was een racist. Jy het het geweet. Petrus kom en dan sê hy, ja God sê, die liefde is vir allemaal, God is vir allemaal. Maar op een dag, terwyl Petrus bid, kom God en hy geef hom een gesig van een doek wat uit die hemel uit afdaal, en vir Jood, om al die goed te sien wat op hy doek was, en jy kan dit maar gelees in handelinge, daar was varke en al hierdie goed wat hulle nie mag eet nie. En God sê vir hom, eet. En na hierdie ervaring, toe verander Petrus die hele ingesteldheid teenoor ander mense, en hy gaan bedien een man met die naam van Cornelius, wat nie een Jood was nie. Nou wat het daar gebeur? Petrus kom en dan sê hy, dat God is nie een aannemer van die persoon nie. Maar voordat hy by dit uitgekom het, moes hy eers beleef het, dat God is nie aannemer van die persoon nie. Dit was daar. Hy het dit geskryf, hy het dit gesê, maar dit was die deel van sy hart nie. So die realiteit van ervaring beteken, dat ons eers moet bekom om die liefde van God in ons levens beleef. En nou Jeremia 31 vers 3 wat jy gesê het, sê God, ek het jou lief met die ewige liefde. En in die liefde kan jy nie vastvang in jou begrip nie. En die liefde kan jy nie maak asof het jou nie is nie. Jy moet het net beleef. Want ewigheid beteken, daar is nie een begin wat jy kan pinpoint nie. En daar is nie een einde wat jy kan pinpoint nie. So jy gaan het nooit kan verstaan nie. So ek en jy moet net op hierdie plek kom van die realiteit van die ervaring is, ons moet dit net ervaar. Dit is die realiteit. Ons moet op een plek kom en sê, Here, ek verstaan nie altyd nie. Ek weet nie hoekom altyd nie, maar ek beleef het. En dit is die grond waaruit die liefde vir my en jou moet groei. Dit is dit waar ons, ek en jy,
ons hele levens bron van leven moet uitkom. En dan die volgende een is die aard van die ervaring. Daar is twee goed van die ervaring. Die eerste een, liefde is nie net rationeel, intellectueel, teenoor emotioneel en passievol nie. Hoor jy? Liefde beteken nie net, ek moet dit met my verstand vergryp, of ek moet net die butterflies in my maag hê nie. Dis al twee. Ja, jy weet, dit is soos die jong mense wat verlief is. Jy weet, eers kry jy die butterflies, as jy girl sien, jou maag draai, jou bene word jelly, en jy weet, wat gebeur nog, jy weet. Ek het al gehoor van ons wat nageraak het. Weet jy, hoekom jy maar... Maar oké, daar is die emotionele feeling. Maar nadat jy emotionele feeling gehad het, dan kan jy besluit. Gaan ek vir jy girl of nie? En dis wat Jesus sê, jy moet God so lief hê, met jou hele hart, verstand, siel en gees en kragte. Alles van jou mens wees, alles wie jy is, alles wat van jou bestaan moet God lief hê. Sodat ons 'n bietjie van intellektueel, van besluit, bietjie van emosie en 'n bietjie van moeite. En dit is die aard van die ervaring. Die ervaring wat beleef moet word, kan nie net beleef word as jy niks doen nie. Jy moet iets doen. Daar moet iets ingesit word. Dan die tweede ding, groot ding van die aard van die ervaring. Dis misdoen. Godse liefde is 'n misdie, wat nie een van ons kan God in 'n boksie vastvang en sê, nou verstaan ek God nie, want die Bybel sê, God is liefde. God is liefde, en as jy, party mense wil sê, en hoorde nie voor God en sê, goed, nou so verstaan ek God, trek 'n steep toe. Nee, jy kan nie. Of, nee, ek kan nie vir God verstaan nie, laat ek het maar les, laat Gods water oor Gods akker loop. So be it, so be it. Nee. Die mystery beteken van, ja, ek verstaan nie, maar omdat God mystery is, dat ek hom sal altyd bly soek. Dat ek altyd hom op 'n plek sal wil soek, totdat ek nie meer kan nie. Want God is 'n uitputbare bron van liefde. Ok, het jy al. Dan die laaste ding, die pad na ervaring. Wat is die pad na die ervaring om Godse liefde in my lewe te ervaar? En dit is 'n baie belangrike punt wat ek met jou wil deel, wat gaan kom in die toekoms, wat ons meer met mekaar gaan share, en dit is die eerste ding, jy kan net Godse liefde kry, deur die woord van God. Die woord van God is soos 'n liefdesbrief, wat vir my en vir jou geskryf is, en ek en jy, moet by die woord van God, ons moet dit mediteer, dit moet so deel raak van ons, dat ons God, dit kan begin God verstaan, die liefdese acties van God kan verstaan, die meditasie, maar nie soos die oosiese meditasie nie. Nou die kerk het 'n baie mooi woord daarvoor gehad, en ek wil dit gou vir jou lees, in die 6de eeuw, is om op 'n plek te kom, om die woord van God te contemplaas. Jy al gehoor daarvan? Dit is een goeie, jylle ouwens wat nog examen skryf, skryf dit vir jy van 5-5, wat beteken dit? Nou, al wat dit beteken, om te kom ten plaas, is om in 'n handeling te kom, om by God te gaan sit, en net te ervaar, die goedheid, die liefde, die genade van God. Jy sien, ons het in 'n kerk hier groot geword, wat sê, dat ons alles moet doen. As hoe meer ek doen, hoe meer ek werke doen,
hoe meer zal God doen. Nou kom ten plaas beteken om te zeggen: Heer, ik kom sit bij u en ik shut up. En ik kom neem net in wat u vir my instoor het. Nou wanneer ek dan op zo'n plek kom, dan kom die tweede ding in werking. En dit is gebed. Dan, wat is gebed dan? Dan is gebed nie net een vraagsessie wat ons altijd doen nie. Heere, hier is Jimmy. Jimmy wants a real good bike. And not just a bike, a red bike. Dis hoe ons bid. Maar wanneer kan dan op plek om ten plaas kom, en wanneer ek in harmonie met God kom, kom my gebed ook in harmonie met die liefdeservaring wat ek van hom ervaar en my taalgebruik teenoor God begin te verander en te verdiep. Dit is soos as jy verlief is en jy, my vraag om my naaitheid kon nou, ek weet het, maar as jy verlief is en jy tyd, dat begin jy, dan kan jy liefdestaal. Hallo blommiekie. En dat antwoord die meisie, hallo pijkie. Maar dis ons praat. En daar die selwe ervaring van reaksie moet ons met God hê. Wanneer ons in komplaas, wanneer ons in harmonie met God beginne functioneer, en ons gesit langsom, en ons beginne te praat vanuit die liefdestaal, begin ons hele gebeds verander, begin ons hele community samenkom, saam met die mede heiliges en gelowiges te begin te verander. En ons begin in, saam in a journey te functioneer. En ons begin om in ritme te kom. Dan begin een mens besef dat liefde is eigenlijk die alles. Jy sien, want ons het in een era groot geword, en ek sluit af daarmee, dat die gawes die belangrijkste is. As ek net dit kan doen, as ek net so kan wees, as ek net hierdie kragte kan beoefen, maar wat sê Jesus? Hy sê, daar kom jy een dag na my toe, en jy sê, Here, maar ek het in die naam duivels uitgedryf. Here, het jy nie gesien, ek het my hande op hierdie ouens gelê en hulle het gesond geword nie. Here, het jy nie gesien, ek het in die krag van God gefunksioneer nie. Ek het in alle taal gepraat, wat daar op praat, selfs die Engelse, Engele taal. Here, ek het selfs die duivel uit daar uitgeklap. En nou wat sê Jesus? Ek ken jou nie. Wat jy sien, Paulus kom en hy sê in 1 Korintiërs 13, al doen ek al hierdie goed, al het ek alles, besit ek alles, en is goed, maar ek het nie die liefde nie. Is al die goed te vergeefs, is het niks. So my hele levens bestaan van wie en wat ek is, en wat ek moet doen, moet vanuit hierdie een bron uitwees, en is liefde. So wanneer ek en jy saamkom, wanneer ek en jy in ons binnenkamer is, wanneer ek en jy in een familie is, moet ons functioneer vanuit liefde uit. Dit is die hart van die levensbestaan. Vanuit liefde uit is alles geskep. Dit is dit. Heere, baie dankie vir hierdie woord wat vir ons vanmorgen sê, het gaan alles net oor die liefde. Heere, dat ek niks kan doen en niks sal verstaan sonder die liefde van God in my leven nie. En ek wil bid vanmorgen, Heere, dat u werkelijk waar op so'n journey sal neem dat ons die liefde sal leer ken. Want die in Johannes sê vir ons, omdat u ons eerste lief gehad het ons nou u lief.
En ek wil bid jou dat hierdie net sal verdiep en sal groei in ons levens, in die gemeente se lewe, dat het gaan met die liefde. En ek dank jy daarvoor in Jesus naam. En die gemeente sê, Amen.